Hallo, ek is Ronel Besuidnout en jy luister na 'n voorlesing van Lig in die Winter. Vandag se tema is Môre behoort aan God. Jeremia 29 vers 11 is 'n geliefde teksvers vir almal van ons. Daar staan geskrywe: Ek weet watter gedagtes ek vir julle koester, sê die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Jeremia rig hierdie woorde aan mense in ballingskap wat graag wou hoor dat hulle swaar kry amper verby is. Tog sou die ballingskap nog lank duur. Daarom sou baie te oud wees om self terug te keer na Jerusalem, of dalk sou hulle reeds gesterf het. Die volk moes iets moeiliks leer. Hulle hoop rus nie daarop dat hulle die einde van die verhaal sal sien nie. Dit rus daarop dat God die einde reeds ken. Jesaja beskryf hom as die een wat van die begin af die einde aankondig. Miskien is dit een van die grootste ontdekkings van 'n lang geloofspad. Ons leef nie omdat ons weet wat môre gaan gebeur nie. Ons leef omdat ons weet wie reeds daar is. Ons hoef nie die volgende hoofstuk van ons lewe te ken nie. Dis genoeg om die outeur te ken. As jy 'n bietjie tyd vandag het, lees gerus die teksgedeeltes wat ek daar vir jou aangebring het. Maar dalk kry jy tyd om net bietjie oor hierdie vrae na te dink. Is daar 'n plek in jou lewe waar jy rus vir jou onstuimige vrese moet vind, of bang is vir die toekoms? Noem dit vir God, wetend dat God die toekoms in sy hand vashou. Ek wil graag saam met jou bid. Here, ek verlang dikwels na sekerheid oor môre, maar leer my om my sekerheid in U te vind. Wanneer die pad vorentoe vir my toe is, help my om te vertrou dat dit vir U reeds oop is. Amen. Elke dagstuk in hierdie reeks was 'n klein poging om hoop taal te gee in moeilike seisoene van ons lewe. As hierdie woorde jou gehelp het, help ons om hulle verder te laat reis deur jou ondersteuning of deur dit eenvoudig aan te stuur na iemand wat dalk tans in hulle eie winter is. As jy kan sien om 'n donateur te wees, die bankbesonderhede is in die geskrewe teks. Ek dank jou by voorbaat. 'n Mooi dag vir jou.